baie welkom by Sabbatskoolles. Ons het aan die einde van ons kwartaal gekom en ons kyk hierdie week na les 13 om die woord van God te leef. Maar voordat ons in hierdie week se studie delf, wil ek jy net weer op datum bring oor die aankoop van die computer om die editwerk te doen. Ek het al van tevore met jy daaroor gesels, R8600 vir 'n ordentlike computer, sodat ons ordentlike editwerk kan doen en dit nie die hele week moet vat nie. Ons het op datum R2900 al ingekry en ons is so dankbaar, baie dankie vir elkeen wat 'n bydra maak en 'n bydra gemaak het. Ons het 'n balans van R5700 oor om hierdie computer te bekom. Ons bediening gaan nie net oor hierdie sabbatskool lessies wat ons graag wil uitdra nie. Hierdie sabbatskool les SSL is ook die platform van waar af ons Bybelstudies gaan begin en die waarheid in die wêreld instuur en spesifiek in Afrikaans. Omdat daar nie so baie van hierdie tipe Bybelstudies in ons eie taal is nie. Ons is 'n bediening van die Welkom Sewendag Adventiste Kerk in die Vrystaat. Ons predikant op die oomblik is leraar Craig Baxter en hy help ons ook met die paneelbespreking so af en toe en met die reëlings en so voort. En hy het ook al baie bygedra. Ons gebruik sy kameras en memory kaarte, so ons sê vir hom ook baie dankie. Dankie vir elkeen wat 'n bydrae gemaak het en ook 'n bydrae gaan maak. Hieronder in die skakel op ons YouTube blad, los ons 'n skakel waar daar 'n vorm is wat u kan invul, waar u gedagtes wat ons kan deel en ook informatie kan kry hoe u ons kan ondersteun. Kom ons kyk dan na die les voor ons enigszins verder gaan, wil ek julle graag bekendstel aan ons paneel vandag. Vandag het ons leraar Herman Sutherland. Baie welkom leraar. Is altyd lekker om saam met leraar die lessies te bespreek. Baie dankie. Dit is lekker om weer hier te wees. Amen. Dan het ons leraar Louis Burger. Baie welkom leraar. Ons hou om te hoor wat in leraar se hart aangaan wanneer dit kom by die woord van God. Baie welkom en baie dankie vir leraar se insaag in die les ook. Dankie. Nou voor ons enigszins verder gaan, het ons nou al in ons les gesien dat wanneer jy die woord van God bestudeer, kan jy dit nie doen voordat jy nie eers gebid het nie. So. Kom ons buig ons hoofde, dan vra ons vir leraar Herman om asseblief vir ons te open met gebed. Kom ons bid saam. Dankie o Heer dat ons na U toe kan kom, dat ons weer eens U woord kan bestudeer. Dankie dat U woord 'n lig op ons pad is. Heer, maar nie net vir kennis en om die woord te bemeester nie, maar Heer, sodat ons hierdie woord kan uitleef. Heer, help ons en lei ons en wys ons die belangrikheid in dit, dat ons U woord moet uitleef ook, is my gebed in Jesus naam. Amen. Amen. Baie dankie, leraar Herman. Nou, soos ek reeds gesê het, ons is in die einde van die kwartaal, en die lessies wat ons gekyk het, hierdie kwartaal, is hoe om die skrif te interpreteer. En ons het al gesien, daar is baie verskillende interpretaties, en ons het gekyk na hoe moet ons die Bybel benader as ons hom wil interpreteer? Nou hierdie heel laaste les gaan ons kyk na waar alles by mekaar kom. Want het help nie jy, jy ken die Bybel van Genesis tot Openbaring nie. Maar jy pas het nie toe nie. En dit is nou juist die opskrif van les 13 wat sê om deur die woord van God te leef. En ons geheue teks, en let wel, die woord is geheue teks. Met ander woorde, ons moet het probeer memoriseer. Ek onthou as kind in die kerk het ons het gereeld gedoen, dit gebeur nie meer so gereeld nie. Miskien is ons net 'n bietjie baie besig, nee, mens weet nie. Maar dit is in Jakobus 1 vers 22, en Jakobus 1 vers 22 sê soos volg: en word daders van die woord, en nie net hoorders wat julle self bedrieg nie. Maar ek wil graag 'n bietjie verder gaan, en ek wil vra dat ons vers 20 ook lees. Vers 21 en 22, dis,
Jakobus 1 vers 21 sê die volgende: daarom doen afstand van alle veiligheid en oorvloed van boosheid en ontvang met zachtmoedigheid die ingeplante woord wat in staat is om jullie siele te red. En dan ons geheer tekst: en word daders van die woord en nie hoorders wat jullie zelf bedrieg nie. Nou hierdie idee van ontvang met zachtmoedigheid die ingeplante woord. Skep vir my die idee dat dit is iets wat geplant is, en iets wat geplant is, gaan ons nou groei. En iets wat groei, gaan vruchte dra. En dit is die idee van wat die woord van God is. Dit moet in ons geplant wees, en dan moet dit vruchte dra. En vruchte dra in ons doen en laten, nie waar nie. Ons lesie by Sabbat gedeelte begin met die volgende sin: die beste methode om die Bybel te bestudeer beteken niks. As ons nie vastbeslote is om dit wat ons in die skrif leer uit te leef nie. Nou, my dogter studeer onderwijs, sy is haar derde jaar, en sy is hierdie jaar bezig met haar prakties. En enige ander onderrig wat die mens ontvang, het sy akademiese sy en dan het sy praktiese sy. Een mens moet toch kan toepas dit wat jy leer. En precies dieselfde met die Bijbel, met die woord van God. Ek meen, ek is seker, die duivel, Satan, kan enige plek in die Bijbel vir ons as sy kop uit opsê. Precies sê waar haar staan. Maar het beteken om niks nie, want hy weier om het toe te pas in sy leven. En dit is die idee wat ons nou gaan kyk in hierdie weekse les, hoe ons het kan toepas. Die les gaan so ver om hierdie toepassing van wat ons lees te koppel aan gehoorsaamheid. En dit sê ook dat sonder om dit toe te pas, dit wat ons lees, deel te maak van ons leven, dat ons nie kan groei nie. En is eintlik logies. Dit is nie iets wat vir ons moet wauw oomlik wees nie. Maar toch wil het my voorkom dat wanneer het by die woord van God kom, word ons verstand so belemmer en clouded, excuse vir die Engelse woord, dat wanneer ons hierdie dinge weer hoor, is dit soos een aha oomlik. Ons kan nie groei as ons dit nie gaan toepas nie. En nog een groter ding is, ons moet getuies wees vir Christus op hierdie aarde. En as ons nie gaan toepas dit wat ons lees nie, dan is ons die Engelse woord hypocrites, nie? Wat sê practice what you preach. En dit sal ons getuienis belemmer as ons nie gaan toepas in ons levens dit wat ons lees nie. Daar is baie voorbeeld in die Bybel wat vir ons illustreer. Kyk na Daniel, Moses, Abraham. Wat beteken om deur die woord van God te leef? Maar natuurlijk die bewys bo alle bewyse, die getuienis bo alle getuienis, die voorbeeld, die inspirasie bo enige wat mens kan kry, is natuurlijk Jesus self, wat mens geword het, en op hierdie aarde geleef het as mens soos ons. En hy het vir ons die voorbeeld gelaat van hoe om te lewe volgens Godse woord en Godse goddelike wil. En dis waarna ons hierdie week gaan kyk. So, as ons dan na Sondagse gedeelte toe gaan, vra ons dan nou vir leraar Louis Burger om met ons te gesels oor die lewende woord van God en die Heilige Gees. Dankie, leraar Louis. Dankie. Weet wat vir my uitgestaan het by Sondagse gedeelte in ons lesie is die feit dat die lewende woord van God gekoppel is aan die Heilige Gees. Soos jy vroeër aan gesê het, 'n mens kan die woord ken en lees, maar jy kan nog steeds rebels wees en dit nie verstaan en inneem en dit vir jouself vat nie. Nou, jy weet, 'n maklike voorbeeld wat ons kan gebruik van hierdie is as ons kyk na die lewe van die mense voor die sonvloed. Hulle het die wil van God geken en hulle het nog steeds afgedwaal van die wil van God af. En die uiteinde was dat hulle in die sonvloed oorlede is. Nou wat vir my
belangrijk is van hierdie is, ons kan deur die Bijbel studeer en ons kan deur die Bijbel lees en ons kan die skrifte verstaan. Ons kan het verstaan. Maar ons natuurlijke, ons sondige natuur wat ons het, veroorzaak dat ons niet oorgee aan die Here ten volle nie. So as ons nie die woord studeer, saam met die Heilige Gees en vir die Heilige Gees om ons te vragen om die woord te verstaan, dan gaan ons nie die volle oorgawe maak aan die Here nie. Sonder om die Heilige Gees te vragen om ons te onderrig en te leer tijdens ons studie met die woord, gaan veroorzaak dat ons heeltemal nie saam met God kan wandelen. Ek het hierdie gelees in die teachers comments van ons lesie en dit het vir my nogal baie hard getref. It says, so, without the Holy Spirit, we will have no appreciation of the divine message and no desire to obey it. As ons nie die Heilige Gees vra om ons by ons te wees terwyl ons die woord studeer nie, uit ons eie uit sal ons nie daai woord en wat vir ons gesê word uit die woord, God se wil, sal ons het nie wil doen nie, want ons sondige natuur is in rebellie teen God. As ons, dit is ons sondige natuur, ons rebel teen God. Maar die Gees van die Here kan vir ons lei deur die woord en deur die woord se studie as ons hom vra, dan kan daai rebellie heeltemal omkeer en ons kan ons lewens aan die Here gee. Hier is 'n gedeelte wat hulle vra hier onder by Sondag se vraag. En hulle sê Filippense 2 vers 16 sê, deur dat julle die woord van die lewe vashou. En ek het gaan kyk na hierdie woord vashou in die Strong's Concordantie. En die klem lê baie gelet op die idee dat die mens moet oplet op die woord van God. Gee aandag daaraan. Hou dit dop. En dan sê hulle ons moet ook kyk na Deuteronomium 4 vers 4 wat sê julle moet die Here julle God aangehang. So hierdie woord om die woord van God vas te hou en om die Here jou God aan te hang is gekoppel aan mekaar. Dis om vas te hou, is om deel te maak, is om lief te hê, as om jou eie deel van jou wese te maak. Nou die vraag wat hulle vra is, wat dink jy wat beteken dit? Ons nou kyk en hoe doen ons dit? Wat is ons aandeel in hierdie proces? Want baie keer sê mense, dit voel of ek in die dak vastbid, ek verstaan nie wat ek lees nie. En julle is nou theoloog, julle moet my help as ek verkeerd is. Wat ek vir die mense sê is, as jy God bid, en vra vir die Heilige Gees, om jou te help om die woord te verstaan, dat die woord lewendig sal word, hou net aan lees. Fake it till you make it. Jy kan nie bid en aanhou lees en bid vir die Heilige Gees en jy nie antwoord terugkry nie. Die Bybel nie vir jou oopmaak nie. So ek bly sê fake it till you make it. Ek weet nie wat julle gedagte rondom dit is nie. Wel, ek dink soos jy daar so sê, wie kan die woord bestudeer en dieselfde bly is my vraag. Wie kan die Bybel aanhou studeer en nog steeds dieselfde bly? Ek dink dit is onmoontlik. En net 'n gedagte wat ek gekry het wat sê, wat dink jy beteken dit om vas te hou? Mense hou vas aan goeders wat hulle voor lief is. So ons moet 'n liefde kry vir die woord van God. En dan sal het vir ons geen probleem te wees om vas te hou aan die woord van God nie. En dit is my gedagtes daarso. Nou, wat is ons aandeel in hierdie proces is, ons moet net gewillig wees
om die woord te aanvaar, soos dit daar geskryf is. Ons moet gewillig wees, dat hier die woord wat ons lees, in ons harte kan werk, deur die Heilige Gees, soos Louis gesê het, dat die Heilige Gees in ons hart werk en ons verander, terwijl ons die woord bestudeer. Amen. Amen, baie dankie. Nou, ons het nou een gedeelte gelees, ek het genoem in Sabbatse gedeelte, dit wat maandags mee begin, en die eerste sin in maandag, wat leraar Herman vir ons gaan doen, en die opskrif is om van Jesus te leer, maar het sê, daar is geen beter en meer geïnspireerde voorbeeld as die van Jesus Christus nie. Dat is my prachtige idee. Leraar Herman? Ja, dit is, wat is een beter manier om te leer as by Jesus self nie. Jesus het hier op die aarde geloop en vir ons een voorbeeld gestel hoe om hier die woord uit te leef. En hy het die skrifte geken en hy was gewillig om die geskrewe woord van God te hoor, gehoorsaam te wees en hy was gewillig om daarby te bly. En dit is wat die inleiding wat het vir ons gee daarsom. Nou, ek het net een tekstie ook daarby gesit, en dit is 1 Johannes 2 vers 6. En 1 Johannes 2 vers 6 sê, hy wat sê dat hy in hom bly, behoort self ook so te wandel, soos hy gewandel het. So in alles het Jesus vir ons een voorbeeld gegee. Jesus het vir ons gewys, hoe om die woord te interpreteer, in ons vorige studies, en hierso in vandagse studie sê dit, dat Jesus het die skrifte geken. En as ons Jesus wil volg, moet ons ook probeer die skrifte ken. En nie net ken nie, daar staan, hy was gewillig om dit ook gehoorsaam te wees en daarby te bly. En wat vir my uitgestaan het ook weer eens, soos in ons vorige week het Leweriens daar vir ons gegee, Lukas 4 vers 4 en 8 en 10 tot 12, waar Satan Jesus getempteer het in die wildernis. En hulle het gesê, hoe het Jesus dit gehanteer? En Jesus het altyd teruggegaan na die skrif toe om te sê, daar staan geskrywe. En wat sê dit aan ons oor die skrif dan? As Jesus selfs temptasies genader het uit die skrif uit, wat vertel het vir ons as Christene? Dit wil sê, as Jesus so hoog die skrifte geag het, hoeveel te meer ons wat sondige mense is? En dan sê dit daarso, Jesus het die skrifte goed geken. Hy het dit nie net normaalweg geken nie. Hy was so intiem vertrouwd met die woord van God, dat hy dit woord vir woord kon aangehaal het. En hierdie vertrouwdheid met God se geskrewe woord sou die gevolg wees van 'n kosbare kwaliteit tyd saam met God. So hy het nie net miskien 5 minute gegaan in die aand voor hy gaan slaap het, 'n psalmpie gaan lees en gedink dit is genoeg om sy temptasies te kom nie. Nee, hy het kwaliteit tyd saam met God spandeer in sy woord, om die skrif te weet. Want selfs die duivel het skrif aanhalings voorgehou, maar hy het natuurlik uit konteks uitgevat, uit misleidende doelstellings daarmee gehad, en daarom, ons, dis nie genoeg om net die skrif te ken, soos ons nou in die inleiding ook gehoor het nie. Dis nie genoeg om hier die kennis net op te bou nie, want dit is nie die doel hoekom ons die woord bestudeer, om wys te klink nie. Daarom is, sê dit hier so, dat die skrif nie genoeg is, dat daarom is dit nie genoeg om die skrif, soos die duivel dit gedoen het, slegs aan te haal nie. Ons moet dit nie net aanhaal uit, ek ken die tekstie en ek ken die tekstie nie. Nee, ons moet die regte betekenis daar agter ken. En dit is wat Jesus gedoen het. Jesus het die betekenis agter die tekste geken. Ons kan maar net dink aan die, toe hy met die mense gepraat het ook, het hy gesê, ja, julle sê dit, maar ek sê, want omdat hy die betekenis agter dit geken het, daarom het Jesus
dit so gehanteer. So Jesus' vertrouwdheid met Godse woord is die enigste manier wat kan verhoed dat ons nie dier die teenstander van God mislei word nie, maar om die aanvallen van Satan te weerstaan. So ons lees telkens hoe Jesus sy volgelinge insig aangaande die skrif gegee het om weer te sê, so is dit geskrywe, en dit sien ons daar in Lukas 24 vers 45 en 46, Matteus 11 vers 10, Johannes 6 vers 45. Nou, hy het aanvaar dat diegene wat die skrifte lees tot een korrekte begrip van die skrifgedeeltes daarvan sou kom. So, dis het het gesê, wat, soos hy daar gesê het ook, wat is in die wet geskrywe, hoe lees jy? Sien, hy het aangehaal en hy het gesien daar soos een probleem en as hulle vir my vraag gevra het, hy het gesê, maar jy het het toch gelees. Wat verstaan jy daarachter? Daarom wil hy hee dat ons tot verstaaning van die skrif moes kom. Nou vir Jesus is dit wat in die skrif geskrywe staan die maatstaf waarby ons moet lewe. So Jesus het nie die skrif as kennis gehad nie, hy het die skrif gesien as iets waarby ons moet lewe, iets wat ons moet volg in gehoorsaamheid. Soos Jesus vir ons die voorbeeld gestel het, soos hy die woord uitgeleef het, so moet ons ook die woord uitleef. So dit is alleenlik die Bybel wat ons leer, dat Jesus die beloofde Messias was, en Jesus self was gewillig om die skrif, Godse geskrewe woord, te gehoorsaam. So as Jesus was om woord sê van ons, wat sê dit van ons? As ons Messias wat vir ons gesterf het aan die kruis, die woord gehoorsaam was, hoeveel te meer moet ons nie die woord gehoorsaam wees nie? Terug na jou, David. Baie dankie, leraar Herman. Hierdie gedeelte wat leraar nou na gekyk het, wat sê, Jesus self was gewillig om die skrif, Godse geskrewe woord te gehoorsaam. As hy gewillig was om dit te doen, wat sê dit aan ons oor wat ons ook moet doen? Ek dink dit is waardig om herhaal te word. Baie mooi. Ietsie wat leraar Louis vir ons wil bydra, voor ons na Dinsdag toe gaan? Ek wil net een versie lees uit Lukas 2. En dit is Lukas 2 vers 40, en dit sê so, en die kindjie het gegroei en sterk geword in die gees vol van wysheid, en die genade van God was op hom. Soos Jesus gegroei het van kindjare af, het hy gegroei in wysheid saam met God, want die gees het vir hom gelei en die Jesus het sy vader die middelpunt van sy lewe gemaak. En wat ons, die opskrif wat sê om van Jesus te leer, is, beteken vir my, maak God die vader die middelpunt van jou lewe soos Jesus. En dan sal ons in wysheid groei saam met die gees, soos wat Jesus ook in wysheid groei. Amen. Baie dankie leraar. Dit bring ons by Dinsdag, Jesus' gesindheid teenoor die skrif. En ek denk hierdie is een baie belangrike onderwerp, want soos ons al reeds gesien het, het ons gesien dat Jesus is die beste voorbeeld, inspiratie waar daar is. En daarom sal het goed wees om te kyk wat Jesus' gesindheid was teenoor die skrif. En hulle vraag vir ons, ons moet Johannes 5 vers 45 tot 47 lees. En ek wil jy nooi om saam te lees, Johannes 5 vers 45 tot 47, en het lees soos volg. Moenie dink dat ek julle by die Vader sal beskuldig nie. Daar is een wat julle beskuldig, Moses op wie julle gehoop het. Maar as julle Moses geglo het, sou julle my glo, want hy het van my geskrywe. En as julle sy geskrifte nie glo nie, hoe sal julle my woorde glo.
En dan word die vraag gevra oor Jesus' gesindheid teenoor die skrif. Wat sien ons hier? Wat is Jesus' gesindheid teenoor die skrif? En wat ek hierin vind is dat Jesus beskou die skrif as waarheid, as realiteit. Hy pas dit toe op sy eie lewe. En hy praat van die autoriteit van die skrif, dat die Bybel het dit so gesê. En as jy dit nie glo nie, is jy ongehoorsaam aan die Bybel. Nou sommige mense beweer dat Jesus se benadering met die Ou Testament wys dat Jesus het die Ou Testament weerspreek. Hy het gepraat teen wat die Ou Testament sê en dan so het hy nou die Ou Testament van krag gemaak, die Ou Testament afgeskaf. Want ek kan nie verstaan dat mense so dink nie dat die Ou Testament is nou 'n ander God en die Nuwe Testament is nou weer 'n ander God. Maar dit is dieselfde God. Die gedeeltes wat gebruik word en ek gaan julle twee predikante vra om my te help hiermee. Wanneer ons nou hierna gekyk het. Is Matteus 5 vers 43 en 44 onder andere. En het sê die volgende. Julle het gehoor dat daar gesê is, jy moet jou naaste lief hê en jou vyande moet jy haat. Maar ek sê vir julle, en dit kry ons nou hele paar keer, vooral hier in die bergpredikasie, waar Jesus sê, julle het gehoor daar is gesê, maar ek sê vir julle. So, op die staanspoort wil het voorkom asof Jesus sê, nee, dit is verkeerd, wat in die Ou Testament geskryf is, kom ek sê vir julle wat die regte ding is. Maar wat het nie is nie. Maar kom ons kyk gou ordentlik na hierdie spesifieke Matteus 5, 43 tot en 44. Julle het gehoor daar gesê is, jy moet jou naaste lief hê en jou vyand moet jy haat. Maar ek sê vir julle, julle moet julle vyande lief hê, seën die wat vir julle vervloek, doen goed aan die wat vir julle haat en bid vir die wat julle beledig en julle vervolg. Nou wil ek gou net vinnig iets uitlig hier sodat hierdie gedeelte wat sê, jy moet jou naaste lief hê en jy moet jou vyand moet jy haat. Jou vyand moet jy haat. Ons het Bybels wat aanhalings het of naslaan het dat daar so staan nou 'n klein syfertjie wees, 'n x of wat, en hier onder 'n vers waartoe dit jou vat om te help om Bybelstudie bietjie beter te maak. Maar ons moet net asseblief let dat dit is nie geïnspireer nie. Dit is nie wat die disippels geskryf het nie. Baie van mense idees het hier ingekom. En die voorbeeld wat ek vir julle wil wys en gaan lees dit self Deuteronomium 23 vers 6 word aangegee om te staaf waar Jesus sê daar is gesê jy moet jou naaste haat. En as jy gaan kyk na Deuteronomium 23 vers 6 en jy kyk na die konteks, dis glad nie wat daar gebeur nie. God het nog nooit gesê jy moet jou vyand haat nie. Maar dan word uit context, so moenie baie vertroue hê in die naslaan verse wat gegee word nie, dis nie geïnspireer nie. Maar dan is daar ander gedeeltes wat hulle wil vra, ons moet na kyk. Matteus 5 vers 43, excuse, 5 vers 21 en 22. Jy het gehoor dat aan die mense van die oudheid gesê is, jy mag nie doodslaan nie. Maar elkeen wat doodslaan moet verantwoording doen voor die gereg. Maar ek sê vir julle dat elkeen wat vir sy broer sonder rede kwaad is, verantwoording moet doen voor die gereg. En elkeen wat vir sy broer sê raka, moet verantwoording doen voor die groot raad. En elkeen wat sê jou dwaas, moet verantwoording doen in die helse vuur. Nou hier is die vraag wat hier gaan vra vir leraar Herman en leraar Louis. Is hierdie weerspreking of wat is dit? Dat ek net die ander ook lees. En dan is dit Matteus 5, 27 en 28. Jy het gehoor dat daar aan die mense van die oudheid gesê is, jy mag nie eeg breek nie, maar ek sê vir julle dat elkeen wat na 'n vrou kyk om haar te begeer, reeds in sy hart met haar eeg breek gepleeg het. Dan is dit Matteus 5, 33 en 34. Verder het jy gehoor dat aan die mense van die oudheid gesê is, jy mag nie vals sweer nie, maar jy moet jou ede aan die Here hou. Maar ek sê vir julle, sweer hoegenaamd nie, nie by die hemel nie, omdat dit die troon van God is, en dan sê dit verder, ook nie op die aarde nie, want is die voetbank van God. En dan Matteus 5 vers 38 en 39, jy het gehoor dat daar gesê is, oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand,
Maar ik zeg voor jullie dat jullie een slechte mens niet moet weerstaan nie, maar als iemand jou op je rechterwang slaan, draai ook die ander een naar hom toe. Nou, het Jesus die Oud Testament weggedoen, gaan jullie twee ons net gegaan kortliks, minder as 'n minuut elk, net kortliks, het Jesus die Oud Testament hier weggedoen, wat sal jullie sê? Kom ons vra eerste vir leraar Herman. Wel, ik denk dat het testament weggedoen, want als een mens zelfs in Deuteronomium en die wet van God, dan staan daar dat ons moet ook vergeven. En God, soos daar so gestaan het, oog vir oog, net die gevoel achter hier die gedagte, God jou vergewe, hoekom kan jy nie jou vyand en ons, die Jode was geneig om al die ander nasies te haat en hulle het selfs nie eens na die Samaritane uitgereik nie, maar Jesus het geweet dat Israel moes eintlik evangeliste gewees het, moes om die hele wereld indra, maar hulle het hulle oog verloor van hulle missie af. En dit is wat Jesus hier zou doen. Hy achter God in die Oude Testament, hy maak het nie tot niet nie. Want kyk net wat sê hy daar. Hy het nie tot niet gemaakt nie. Hy het eintlik versterk. Hy het gesê, nee, nee, julle as julle die daad doen, nee, as julle net dink daaroor, het julle dit klaar gedoen. So, Jesus wys ons dat sonde het nie net in die aksie begin nie, sonde het in die gedagtes. So, nee, Jesus het nie die Ou Testament tot niet gemaak nie, hy kragtig, hy die regte doel uitgebring, bekke uit. Amen. Leraar Louis? In die tyd waar Jesus gewandel het, het hy te doen gehad met die fariseers. En die fariseers was wetsmanne gewees. Hulle het streng volgens die wet van God gelewe. Nou, as een mens kyk na die 10 gebooie, hoe makkelijk is het om die 10 gebooie te hou? Ek meen, ek het nie vandag een gesnede beeld gemaakt nie, ek het nie voor hom neergebuig nie, ek het nie die Sabbat oortree nie, ek het nie my vader of, jy weet, as jy kyk na al die 10 gebooie, ek het nie doodgeslaan nie, ek het nie egbreek nie, ek het nie gesteel nie, jy weet, is makkelijk om te sê, nee, ek het al vandag. Maar hier bring Jesus, soos leraar Herman ook gesê, hier bring Jesus dit 'n bietjie meer thuis vir daai fariseers en vir daai skrifgeleerders. En hy sê vir hulle, luister manne, jy het miskien nie doodgeslaan vandag nie, maar jy het jou broer hierom die draai vervloek en haatgedagtes teenoor hom gehad. In jou kop het jy klaar daai man vermoor. Jy het klaar die daad gepleeg. En hy het hier net die, soos leraar Herman opgesê, net vir hulle gewys, daar is 'n bietjie meer aan die wet van God as wat julle werklik dink. Amen. Daar is baie meer vleis aan daai wet van God. Baie dankie leraar. Dankie leraar Louis. Ek gaan nou lees hier so in die lesboekie, dit sê, sommige vertolkers van die woord gedurende sy tyd, sy gebruik was om verkeerde optrede te onder ander mense, wat God nie goedgekeur of beveel het nie, te regverdig. Soos bijvoorbeeld, om jou vyand te haat. Jesus het nie die Ou Testament enigszins herroep, of die gesag daarvan ondermyn nie. Wat Jesus gedoen het, het hy Godse oorspronkelike bedoelinge, het hy aan die mens kon verklaar. Want as een mens dink aan, jy mag nie overspel pleeg nie, dan is daar soveel meer aan daai gebod, wat homoseksualiteit insluit, wat onrein gedagtes insluit, enige iets wat buiten kan die huwelik is. En Jesus het vir ons die gees van die wet kom wys. Daar word baie gepraat oor die gees van die wet. Dit is die gees van die wet. Dit sê anderstens hierso, deur Jesus se gesag te gebruik om die heilige skrif te diskwalifiseer of om sommige dele van die Bybel nie as geïnspireerd te sien nie,
is misschien een van die lustigste en meest gevaarlijke beoordelings van die skrif, want het wordt nogal in die naam van Jesus gedoen. So is baie gevaarlijk. En die duivel het daarom een baie manier om probeer om die woord van God van kracht te maken, dat in die naam van Jesus dit zelfs probeer doen. Hieronder is baie belangrijk waar hulle Matteus 5 vers 17, Matteus 5 vers 19 noem. En het sê, wat Jesus self gesê, moet nie dink dat ek gekom het om die wet of die profete te ontbind nie. Ek het nie gekom om dit te ontbind nie, maar om te vervul. Elkeen dus, dis nou vers 19, wat een van die geringste van hierdie gebooie breek, en een ander so leer, sal die minste genoem word in die koninkryk van die hemele. So daai idee word die jentepal uitgegooi deur Jesus se eie woorde wat hy hierso gesê het in Matteus 5 vers 17. Let op, hy het dit gesê voordat hy hierdie ander gesê het. Dis maar nog steeds Matteus 5. Hierdie is net in die voorkant van Matteus 5. So hy het klaar gesê, hoor hierso, julle moet nie verkeerd verstaan wat ek nou gaan sê nie. Die wet en die profete gaan nie gaan nie. Ek het nie gekom om dit weg te vat nie, ek het gekom om te vervul. Ons beweeg aan, die vraag hieronder is, en ek het 3 dae, so miskien kan julle my help met nog, wat van die kernleerstellings vind vandag nog in hulle grondslag in die Ou Testament? Dink bijvoorbeeld aan die skepingsverhaal, Genesis 1 tot 2, en die sondeval, Genesis 3. Wat ander uiters belangrike waarhede van die christelike geloof vind ons in die Ou Testament, wat later in die Nuwe Testament bevestig en beklemtoon word. Nou ek het 3 hierso, ek het gesê, wet wat in die Ou Testament is, wat vandag nog van krag is, en wat ook die Bybel so bewys, is die 10de, en die huwelik, en natuurlik vanselfsprekend die Sabbat. Wat is daar ander wat jy kan dink? Ek moet nogal gedink het om by hierdie 3 uit te kom. So, is daar nog oud-testamentiese wette of leerstellings wat ons vandag nog hou wat jy aan kan doen? Wel, ek dink die gezondheidswette is ook vandag nog van toepassing, want Paulus het geskryf daarso in 2 Korintiërs 6 vers 17, denk ek, het hy geskryf dat ons moet nie die onreine aanraak nie. Laat ek om het gauw vinnig kry om net seker te maak, het is die tekst. Ja, dit is die ene. Hy sê 2 Korintiërs 6 vers 17 sê, daarom gaan onder hulle uit en sonder hulle af, spreek die Here, en raak nie aan wat onrein is nie, en ek sal julle aanneem. Nou, as een mens wil weet wat is daar die raak nie aan wat onrein is nie, moet ons natuurlijk na Leviticus 11 toe gaan en gaan kyk wat is rein en onrein. Amen. So, selfs Paulus het dit nog steeds daar gesê het van rein en onrein, selfs in 2 Korintiërs. Ja, en natuurlijk Petrus in Handelinge 10. Baie dankie. Kom ons kyk na woensdag, leraar Louis Burr, stilte tye met die woord van God, wat natuurlijk ons behoud is. Ek glo julle stem saam. Leraar Louis? Ja, jy weet, toe ek hierdie opskrif sien wat sê stilte tye saam met die woord van God, het het my onmiddellik laat dink aan waar ek in die Bybel gelees het, en ek het nou probeer soek, maar ek kon het nou nie so vinnig kry nie, waar dit gesê het, dit was nog vroeg in die dag, toe Jesus uitgegaan en hy het alleen tyd saam met sy Vader in gebed deurgebring. Ek dink dit is die kern van ons lewens, om daai stilte tyd saam met ons Vader en ons Christus te hê. Jy weet, terwyl ek gestudeer het by Helderberg College, met die harwar van al die studies en alles daarso, het ek op een stadium agtergekom, maar jy weet, my hele geestelike lewe het agteruit gegaan. Alhoewel ek teologie studeer,
die stilte tyd wat ek saam met die Here gehad het, dit het verdwyn en dit het my lewe heeltemal geaffekteer. Totdat ek nie weer die stilte tyd in my lewe begin toepas het en stil geraak het voor die Here en saam met hom in die oggende stil geraak het nie. Het dinge weer vir my verbeter. Een mens kan Bybel lees en Bybel studeer en alles doen, maar jy weet, dit is deel van ons dagelikse lewe. Maar ons stilte tyd is wat iets spesiaals vir ons moet wees. Daai stilte tyd wat jy sê, okay, hierdie tyd is my tyd wat ek saam met die Here deurbring. Hierdie tyd gaan ek in gebed deurbring en ek gaan geleentheid gee vir die Heilige Gees om met my te praat. Ek gaan nie net vinnig een gebed sê of vinnig een stukkie uit die Bybel uit lees en ek is uit die huis uit nie. Ek gaan sit en ek gaan stilte tyd hê en ek gaan die Gees van die Here geleentheid gee om met my te praat. En dit is waar baie mense nalaat in die lewe om hierdie stilte tyd saam met die Here te hê. Ek het 'n student vriend van my gehad wat daar by Helderberg College uit elke môre het hy gaan stap. Dan stap hy in die woud in daar wat daar by ons college was. Dan stap hy daar in. En dan gaan bid hy daar, hy het 'n plekkie gehad waar hy gesit het en hy gebid het. En dit is waar hy stilte tyd met die Here gehad het. En dit is baie maklik vir ons van ons lewens om heeltemal agteruit te gaan. En ons geestelike lewe om agteruit te gaan. As ons nie daai stilte tyd het. En ek glo dit is wat die behoud was van Jesus ten volle. Daai verhouding wat hy met sy Vader gehad het elke dag. Het vir hom die krag gegee. Om die versoekings van die Satan te kan weerstaan. En dit het vir hom die oggend krag gegee. Dit was sy oggend manna gewees vir hom. Baie kragtig. Ja, ek kan ook net sê daarso as 'n mens net dink aan manna en as iemand ooit al gewonder het hoekom noem hulle oggend Bybelstudie oggend manna. In die Ou Testament het die manna net vroegoggend geval, net voor die son opgekom het. En as die son uitgekom het, het die manna weggesmelt of verdwyn. En dit is juist wat ek ook gesien het. As 'n mens nie daardie tyd wat jy een kan sit om God se woord te bestudeer in die oggend nie of wanneer jy wakker word nie, dan gaan jy nie weer tyd kry om dit te doen nie. Jy gaan daardie oomblik mis en jy gaan nooit weer daarby uitkom vir daardie dag nie. So. En dit is wat ek gesien het. Selfs terwyl ek studeer het, het ek in die oggend opgestaan en dan daardie tydjie gebruik om my Bybel te lees. En van my beste preke het daar uitgekom. Uit my oggend manna uit. Dit is waar die Heilige Gees met jou werk. Dit is waar die Heilige Gees jou help om daardie boodskappe te kry vir jou preke, jou help met jou persoonlike groei, Christelike groei. So dink net daaraan aan die oggend manna. As dit gesmelt het, kan jy dit nie weer kry nie. Veral op Woensdag sê dit van ons. Dit moet 'n deliberate action wees. Ja. Jy moet moedswillig daai tyd afstaan aan die Here. Amen. Daar's iets wat Lera Louis genoem het wat baie insiggewend is dat Jesus het nodig gehad om stilte tyd te spandeer saam met sy Vader alleen. Nou as hy wat die seun van God is, dit nodig gehad het. Hoeveel te meer het ons as sondige gevalle mens dit nodig? Soveel meer. En mens kan dit nie te veel noem nie. Ons moet tyd spandeer saam met die Here, alleen in stilte. Want dit is ons uitkoms. Dit is ons asem. Dit is ons grond waarop ons kan staan. En dit is so waar. En mens verruil dit so vinnig vir 'n laat slaapie of iets soortgelyks. En dit is baie jammer. Maar leraar Herman Donderdag is memorisering en sang. Gesels bietjie met ons oor Donderdag. Nee, die
Een van ons goeie ondervindings met de kampvergadering was toe Derek Morris daar so by Sedavan was een dag. En hy emphasiseer nogal baie oor hoe om skriftuur te memoriseer deur sang en deur liedere en musiek. En ek kan maar net dink hoe ek die vrug van die gees gememoriseer het was deur een van sy liedjies, Fruit of the Spirit. En dit is so makkelijk om 'n tekst te memoriseer deur musiek. Nou hierso in ons studie het Psalm 119:11 aangehaal en het het gesê daarso, ek het u woord in my hart gebere dat ek teen u nie sal sondig nie. So een van die doele is, hoekom moet ons die woord memoriseer is, dat ons nie teen God sal sondig nie. Nou in vandagse studie het ek 9 punte daar so gesien. Om die, en hierdie 9 punte is die talryke seëninge wat daar is in om die tekste te memoriseer. Nou een van hulle is wanneer ons die kosbare gedeelte van God se woord in ons geheue bewaar, kan ons dit wat ons memoriseer het herroep en op nuwe of ander omstandighede toe te pas. En ek sê altyd vir my Bybelstudente ook, as jy wil hê die Heilige Gees moet jou herinner aan 'n teks, dan moet jy hom ten minste al gaan lees of gememoriseer het. En dan die tweede punt hierso wat uitkom is, op hierdie manier het die Bybel 'n direkte invloed op ons gedagtes en ons besluite. So om die tekste te memoriseer, sal dit 'n direkte invloed hê op ons gedagtes en op ons besluite. En dan die derde punt wat hier uitkom, dikwels word ons waardes en ons optrede daardeur beïnvloed. So hoe meer tekste jy memoriseer, hoe meer gaan jou waardes en jou optrede daardeur beïnvloed word. Die vierde punt wat hier uitkom, om die skrif te memoriseer, maak die Bybel lewend in ons daaglikse ondervinding. So om tekste te memoriseer, maak die skrif vir ons lewend. Die vyfde punt wat hier uitgekom het, is boonop help dit ons om God te aanbid en om gehoorsaam aan die skrif te lewe. Want as jy iets sien wat die skrif gesê het verkeerd is, gaan jy dit onthou as jy die teks gememoriseer het. Gaan jy weet, hey, dit is verkeerd. So dit gaan jou aanmoedig om gehoorsaam te wees aan die skrif. En dan die sesde punt wat jy om die skrif woord vir woord te onthou, is 'n gedigte beskerming teen misleidings en valse voorstellings. Want mense wat nie die skrif ken nie, is gewoonlik die wat die maklikste mislei word. Want hulle sal luister wat die predikant daarvoor sê en nooit eers weet dit staan nie in die Bybel nie. Maar as jy die tekste gememoriseer het, sal jy dadelik weet, hey, dit is nie wat in die Bybel staan nie. So dit is, help ons om ons te beskerm teen misleiding. Die sewende punt wat hier uitgekom het, om die skrif te memoriseer, stel ons in staat om die skrif aan te haal, selfs wanneer ons 'n Bybel beskikbaar het nie. En ons weet nie wat in die toekoms teebring nie, daar kan dalk weer 'n tyd wees wanneer ons nie die Bybel meer by ons mag hê nie, en dan as ons baie van die skrifte gememoriseer het en baie van die tekste kan onthou, sal ons nog steeds op die regte pad kan bly al het ons nie 'n Bybel nie. Die agste punt wat hier uitkom, dit kan ten goede meewerk as 'n grootste krag teen versoekings. Wat het Jesus gebruik teen versoekings? Hy het die woord gebruik teen versoekings. As ons die tekste memoriseer, kan ons dieselfde doen as Jesus. En dan sê dit daar of wanneer ons voor gunstige omstandighede of uitdagings te staan kom, kan het ons ook help. Dan die negende punt wat hier ons op God se beloftes te beroep, of om eerder op sy woord as op ons probleme te fokus, rig ons gedagtes op God, wat 1000 maniere sal voorsien om ons te help, waarvoor ons onsself geen uitkomste sien nie. So hierso het ons nou gesien 9 punte van voordele en seëninge wat daar is om die tekste te memoriseer. Nou daar is 'n vraagie gestel. Hulle het gesê lees Efesiërs 5:19 en Kolossense 3:16 en dit sê hoe kan die sing van verse uit God se woord sy beloftes
vestig in ons harte en ons sodoende bemoedig. Nou, Efesiërs 5:19 sê, spreek onder mekaar met psalms en lofsange en geestelike liedere en sing in julle hart tot eer van die Here. So hierso het Paulus ook aangemoedig, laat ons met psalms tot mekaar moet spreek en geestelike liedere moet sing. Nou die vraag is wat hulle daar gevra het, ons hoef nou nie Kolossense ook te lees nie. Die vraag is, hoe kan die sing van verse uit Godse woord sy beloftes vestig in ons harte en ons sodoende bemoedig? Natuurlijk, dit help ook met memorisering as ons die woord kan sing. En Derek Morris het een paar CD's uitgebring van scripture songs. En as jy op die internet gaan, as daar baie webtuistes wat verniet scripture songs het wat jy kan download. So dit help met memorisering en het bring een vreugde in die hart terwyl jy Godse woord memoriseer. Nou, ek wil net die laaste deel ook aanhaal wat Ellen White gesê het in Patriarge en Profete. Musiek is deel van die aanbidding van God in die hemelhowe. En ons moet streef ons lofliedere so na as moontlik aan die harmonie van die hemelse kore te kom. Dit is een baie mooi aanhaling daar van Ellen White. So kom ons gaan terug na David. Baie dankie, leraar. Ja, die vers wat hulle in die begin, Psalm 119 vers 11, is baie na my hart. En ek glo dit is soos die type van Christus, waar Jesus deur die Gees deur David gespreek het, die skrywer van Psalm 119, waar hy sê, ek het die woord in my hart geber, dat ek teen u nie sal sondig nie. En dis hoe Jesus het reg gekry het, deur die woord van God in sy hart te bere. Ons tyd hardloop. Kom ons kyk na Vrydag. Hier is twee aanhalings wat ek gou vir ons wil lees. Die een is uit The Upward Look, bladsy 155. Ons lees hom eers. Van nature kan die mens nie die mooiheid en skoonheid van Christus peil nie. Die innerlijke werking van die Heilige Gees, wat aan die siel sy ware, hopelose en hulpelose toestand openbaar, saam met die sondedraar, die algenoegsame Christus, sy genade en kwytskelding, is alleen in staat om ons aan die mens Christus sy oneindige genade, sy ontmeetbare liefde, welwillendheid en heerlikheid te toon. Met ander woorde, dit is slegs deur die Heilige Gees moontlik. En dan die volgende aanhaling, The Advented Review and Sabbath Herald, 8 April 1884, hierdie is vry vertaal. Skrifgedeeltes, selfs hele hoofstukke, kan gememoriseer word om herhaal te word wanneer Satan met sy versoekings opdag. Wanneer die Satan die gedagtes lei om op aardse en vleeslike dinge te fokus, kan hy baie doeltreffend weerstaan word met daar is geskrywe. En is waar ek het in my eie lewe ervaar. Ons het 4 vrae vir bespreking. Ek gaan net vinnig deur die eerste 3 lees. Die laaste ene, soek ek terugvoering van ons paneel, kortweg. Kom ons gaan na vraag 1 toe. Dit sê, hoe speel die realiteit van 'n vrye wil en vrye keuse 'n rol in al ons besluite wat getrouheid en gehoorsaamheid betref? Alhoewel ons lewens op baie gebiede met betrekking tot die belangrikste dinge, die dinge wat met die ewige lewe te doen het, buite beheer is, het ons nog 'n vrye keuse. Wat doen jy met die vrye wil wat God aan jou gegee het? Watter geestelike keuses maak jy? Dis natuurlik 'n persoonlike vraag hierdie en is iets om oor na te dink. Vraag 2. Dink na oor die rol van die Sabbat ten opsigte van jou stilte tyd met die Here. Hoe beskerm Sabbatsonderhouding jou teen die feit dat jy so vasgevang is in 'n werksprogram en aktiwiteite dat jy nie tyd met God kan deurbring wat jy veronderstel is om te doen nie. Hoe kan jy leer om die Sabbat 'n groter geestelike seën te maak as wat dit bedoel was om te wees? As dit nie vir die Sabbat was nie. Wow, want die lewe is so besig. Broers en susters, dink daaroor en kyk hoe julle dit kan inkorporeer in julle lewens. Vraag 3.
excuse, vertel meer van jouw ondervinding om samen met God alleen tijd in gebed en studie deur te brengen. Wat er invloed het hierdie geestelike gewoonte op jou geloof, wat er invloed behoort het op je geloof te hee. Indien jy gemakkelijk daarmee voel, praat oor jou persoonlijke tye van gebed en studie in die klas, en hoe jy daarby baat gevind het, hoe kan ander mense baat vind by wat jy geleer het. Nou broers en sisters, as jy gemakkelijk voel, hier is een kommentaar gedeelte onder, vul gerust daarin. En deel met ons vraag 3 se antwoord uit die eie persoonlijke ondervinding uit, vir die van u wat Sabbat nie saam met die klas sal kan studeer nie. En dan vraag 4, wat is sommige van jou gunsteling tekstverse? En dan daar nou, ek vraag dit nou vir die 2 predikante ook. Wat is sommige van jou gunsteling tekstverse wat jy gememoriseer het? Wat omtrent die tekstverse maak dat jy so baie van die spesifieke verse hou? Hoe het die memorisering daarvan vir jou seun ingaan? Nou, ek het julle ouens nie voor die tyd gevra nie, so ek vang julle nou onkant, maar net een vers elk, een gedeelte wat julle gememoriseer het kortliks en wat het vir julle beteken het. Kom ons begin by leraar Louis. Tekstvers wat leraar gememoriseer het en inpak. Ek het baie tekstverse in my lewe gememoriseer, maar die een wat die grootste impak op my het, is Johannes 14 vers. Laat jou hart nie ontsteld word nie, glo in God, glo ook in my. In die huis van my vader is daar baie wonings, as het nie so vir julle sê. Ek gaan om vir julle plek te berei, en as ek gegaan om vir julle plek berei, kom ek weer en ek sal julle na my toe neem, so dat julle ook kan wees waar. Dit is vir my, dit is een riem onder my hart, dit is een belofte wat ek het, wat ek in my hart hou, wat ek weet, die Here het vir my een plek berei, om te wees waar hy ook kan wees. Dit is een van my gunsteling. Amen, leraar Herman? Soos ek vir julle nou gesê het, die geest, ek memoriseer dier een liekie, en Derek Morris het het gesing in een van die liedjies of het gecompose, en dit is hoe ek die vrug van die geest leer ken het, en het sê, the fruit of the spirit is love, joy, peace, long suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. The fruit of the spirit is love. En dit is dier een liedjie wat ek dit kon gememoriseer het, en dit is wat liedjies so wonderlik maak. Jy kan dit in jou kar speel, op pad werk toe, jy kan oorals waar jy in jy gaan, kan jy na dit luister. En dit is nou natuurlijk, het ek nou klaar gesê, hoe ek het gememoriseer het. En die waarde daarvan is, dat een mens altyd voor oor dan kan hou, wat is die vrug van die gees. Amen, dankie. Nou, een baie gewilde een is natuurlijk Johannes 3 vers 16, want so lief het God die wereld gehad, dat sy enige gebore seun gegee het, so dat elkeen wat om glo nie verloor sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Maar die vers daarna is so kosbaar. God het sy seun nie in die wereld gestuur om die wereld te veroordeel nie, maar dat die wereld deur hom gered kan word. En dan sit ek my naam daarso. Want God het sy seun in die wereld gestuur nie om David te veroordeel nie, maar so dat duiwe dier hom gered kan word. En ja, het weer die duivel kla hou aan, jy is nie goed genoeg nie. Nee, wat, kyk, as 'n groot prys is vir jou betaal, en dan doen jy dit, jy is dit nie werd nie. En dan kom die versie, God het sy seun in die wereld gestuur, nie om vir duiwe te veroordeel nie, maar dat duiwe daar dier hom gered kan word. Prys die Here. Baie dankie dat julle saam met ons die paneel bespreek het, baie dankie leraar Louis, leraar Herman, dat julle tyd gee om hierdie lesie te bespreek en te deel met ons broers en sisters oor die internet. Ek wil ook vir elkeen wat kyk, baie dankie sê, dankie vir elkeen wat die duims op knoppie druk om te sê, ja, ons hou daarvan, dankie vir elkeen is 'n gebed en bydra. Subscribe asseblief aan ons kanaal, Sabbatskoolles, SSL, gaan soek om. As julle nie direct van ons blad afkyk nie, ons weet dat die konferensie gaan weer hierdie gebruik, so hulle sit dit op hulle blad ook. Los ook daar asseblief vir ons kommentaar, op Facebook het ons die lessies beskikbaar, onder op ons YouTube blad los ons
die PDF van die lesie, waar ons website is, waar je nog baie meer kan zien. Baie welkom, baie dankie. Ons is in die einde van die kwartaal, ons is baie opgevonden oor die nieuwe kwartaal. Alhoewel daar nou tekort is aan lesboekies, glo ons die Here sal voorsien. En ons is opgewonde om hierdie nieuwe kwartaal, wat voor deze lesies ook saam met julle te bespreek. Voordat ons dan kubai sê, kom ons vraag vir leraar Louis, om asseblief ons af te sluit met gebed. Kom ons sluit met die oor. Onze liefdevolle Vader, ons is dankbaar dat ons weer eens uit die woord kon studeer. Maar wat voor ons die belangrijkste was, is om te zien dat hoe nodig ons U in ons levens het. Om dagelijks tijd in U af te staan, om tijd af te staan om U woord te studeer, sal voor ons rem in die hart wees, Heere, en het sal voor ons dagelijks deur elke dag kan neem, het sal voor ons leer hoe om die regering van die kant te kan trek, dat ons kan staande bly teen die aanvallen van die duivel. Want ons strijd, Heere, is nie teen vlees en bloed nie, maar die bose magte in die lig. En mag ons die geloof hê wat U soek, as U kom op die wolke om ons te kom haal. En mag ons levens net U naam verkondig, oral waar ons gaan, is my gebed in Jesus naam. Amen. Amen. Baie dankie broers en susters. Tot volgende week. Godsryke seën.